Goeiemôre en baie welkom. Ons is nou meer as 'n week in lockdown en in hierdie tyd het ek so 'n bietjie gewonder, hoor bietjie, hoekom is daar nie 'n soort katkos op die mark wat na muis smaak nie? Nommer 1. Hoekom is walvisse so vet as swem sulke goeie oefening is? So dit is so 'n bietjie 'n gedagte waaraan jy jouself kan dink wat ek wonder. Ja, ons is vasgevang in ons huise en ons het nodig om onsself te vermaak. So mag grappies ook deel van dit wees in jou huis hierdie tyd. Kom ons bid net en dan begin ons saam. Here, ons loof en ons prys U vir U goedheid en dankie dat ons ook kan wonder oor 'n paar goeders in hierdie lewe, maar regtig in hierdie tyd onsself kan verwonder ook oor U goedheid. Ek loof en ek prys U, Here, vir dit wat U in ons lewens kom deponeer het, U goedheid, Here, U liefde, U vreugde, U blydskap. En mag dit in hierdie tyd ook net in ons lewe posisie vind om uiting te kan gee vir hierdie wêreld wat dit so smag. Ons loof U daarvoor in Jesus naam. Amen. So kom ons worship saam en praat nou weer. Save us.
matchless in grace and mercy. There's nothing in hide from your love. You are steadfast and never failing. You are faithful. All creation is in awe of who you are. You're the healer of the sick and the broken. You're the comfort for every heart that mourns. Our King and our Savior forever. For eternity we will sing of all you've done. Yeah, for eternity we will sing of all you've done. We sing, God with us, God for us. Nothing can come against, no one can stand between us. God with us, God for us. Nothing can come against, no one can stand between us. See your heart. Your heart, it moves with compassion. There is life, there is healing in your love. You're the Father, the Son, the Holy Spirit. For eternity, we will sing of all you've done. And we sing, God with us, God for us. Nothing can come against, no one can stand between us. God with us, God for us. Nothing can come against, no one can stand between us. Where there was death, you brought life. Where there was fear, you brought courage. And when I was afraid, you were with me. And you lifted me up. You lifted me up. Where there was death, you brought life, Lord. Where there was fear, you brought courage. When I was afraid, you were with me. And you lifted me up, yeah. You lifted me up. Where there was death, you brought life, Lord. Where there was fear, you brought courage. Oh, when I was afraid, you were with me. And you lifted me up, yeah. You lifted me up, oh. You lifted me up. You lifted me up. You lifted me up. You lifted me up. We sing, God with us, God for us. Nothing can come against, no one can stand between us. God with us, God for us. Nothing can come against, oh, nothing can stand between us. Whoa. We sing, God with us,
between us. Baie dankie vir jou wat so mildelik bydra aan hierdie tyd. Ons waardeer dit opreg en jy weet, finansies moenie die grootste punt wees nie, maar dit is tog deel van ons lofoffers. Dit wat ons natuurlik met die Here deel. Dit is wat hy vir ons gegee het en wat ons teruggee. So vir finansies wil ek jou net vra dat jy sal aanhou gee soos God jou lei, en ons het laasweek gepraat daaroor, is dat daar moet 'n balans wees. So asseblief mag dit jou motivering wees ook, dat jy in hierdie tyd sal by God hoor, en daarom kan ons ook God vertrou. So kom ons bid net oor ons finansiële toestand ook. Here, ons eer U vir finansies. Ons eer U vir die feit dat ons kan gee. Here, en ek bid in hierdie tyd waar mense regtig by die plek dalk kom, dis die eerste week wat verby is, en bekommernis begin dalk nou inkruip en word gevra oor die tydperk vorentoe, maar dat ons berusting by U sal vind, Here. Matteus 6:33 sê vir ons so duidelik, soek allereerst die koninkryk van God en U geregtigheid, en al hierdie ander dinge sal vir ons bygevoeg word. Ons loof en ons prys U in Jesus naam. Amen. So vandag wil ek met jou 'n bietjie gesels oor hoop. Hierdie woordjie wat vir ons in hierdie tyd van belang is, nee, want hoop praat van iets wat ek na kyk. Dit praat van 'n toekomsgedagte, verwagting. Daar's 'n vooruitsig. Iets wat ek goeds kan verwag, maar daar's ook baie keer dalk hoop wat vir my negatief is. En ons moet onsself gaan posisioneer en besef dat in hierdie tyd gaan daar hoop wees wat op die einde van die dag vals is, en hoop wat waar is. En wat bring hierdie twee goed? Hoop wat vals is, bring agteruitgang. Hoop wat waar is, bring 'n waardevolle uitkoms. En ons het dus nodig om te besef, net soos Paulus, en jy sal kan onthou laasweek in Handelinge 27:25 sê, daarom hou moed, manne, want ek glo God, dat dit so sal wees, soos aan my gesê is, en dat hoop gevestig moet wees op wie God is. Hebreërs 11:1 sê vir ons, geloof dan is 'n vaste vertroue in dinge wat ek hoop, op die verwagting wat daar is. Nee, die bewys van dinge wat ek nie sien nie. Daar is 'n uitkoms in hierdie tyd. En ek en jy het nodig om regtig te gaan besin oor wat sê my hoop vir my. Is my hoop in God, of is my hoop dalk in goed wat weggevat word? Nee, fondasie praat van iets wat standvastig is. En in Matteus 7:25 sê dit vir ons hierdie gedeelte van iemand wat 'n huis bou op sand en iemand wat 'n huis bou op vaste fondament. Hoor gou, en die reën het geval en die waterstrome het gekom en die winde het gewaai en teen daardie huis aangestorm, en dit het nie geval nie, want sy fondamente was op die rots. So as ons na hierdie gedagte gaan kyk van valse hoop en ware hoop, dan moet ons besef dat valse hoop begin by dat ek hoop plaas eerder op myself, in my eie ek. In Spreuke 3:5 sê, vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insigte nie. Nou jy kan vir my sê, maar ons het gesonde verstand gekry, en dit is reg, want ons het gesonde verstand gekry. God het natuurlik vir ons nie 'n gees van vrees gegee nie, maar van liefde, krag en selfbeheersing, 'n sound mind. Maar in dit sê God vir my en jou dat, hoor hierso, heel eerstens moet ek my sound mind by hom kry. Dis steun ek nie op my eie insigte, op my eie kennis en my eie wysheid nie, maar ek posisioneer my om juis dit wat God vir my sê, dit as my wysheid en my insig te plaas. En daaruit word my hoop gefokus op wie God is en sy uitkomste, nie op die einde van die dag wat ek self kan doen nie. Die tweede ding wat ons doen baie keer, ons plaas ons hoop in mense. En Paulus verkondig het natuurlik in 1 Korintiërs 2:5. Hy sê, sodat julle geloof nie in wysheid van mense sou bestaan nie, maar in die krag van God. Dit wat hy verkondig het, sê hy, laat luister ouens, dit is nie goed wat ek sê nie, dit is goed wat God sê. Hy wil mense se hoop skuif, van waar dit op baie keer op mense is, en veral in 'n tyd soos hierdie, waar ons
ons hoop moontlik vestig op mense wat vir my sal deurkom op die einde van hierdie tyd, maar dat dit eerder moet op God wees, want luister, God plaas ook mense. Ja, so God se hoop kom op die einde van die dag deur mense, maar dit moenie in mense wees nie. Ons derde gedeelte is geld. En Paulus skryf in Timoteus in 1 Timoteus 6:17, hy sê beveel die rykes in die teenwoordige wêreld om nie hoogmoedig te wees en ook nie hulle hoop te stel op die onsekerheid van die rykdomme nie, maar op die lewende God wat ons alles ryklik verleen om te geniet. Paulus probeer mense se gedagtes draai, nie om te sê dat dit sleg is om geld te hê nie, glad nie, maar dat ons hoop nie moet skuif van God na ons geld nie. En dis baie keer waar ek my berusting kry, ek is finansiëel oké. En daarom is my hoop, wel eintlik is daar nie dan hoop nie, want ek sê ek het reeds gekry, want hoop is altyd oor iets wat kom. Daar is 'n vooruitsig, daar is 'n uitkoms. En dis wat hy sê is dat my uitkoms altyd gefestig moet wees in wie God is. En die laaste een natuurlik is in mag. In Psalm 33:16, 'n koning word nie verlos deur 'n groot leer, 'n held nie gered deur groot krag nie. Vers 17 sê die perd help niks vir die oorwinning en red deur sy groot krag nie. En dis die groot ding is dat ons het onsself baie keer so ingestel dat ons vertrou op my eie ek, en dit wat ek weet, ek het vertroue in mense, in geld en hoor hierso in die mag wat ek het. En daarom dink ek hoor hierso, maar ek kan deur alles druk en deur alles kom deur dit, maar dit is nie 'n fondasie wat standvastig is nie. Dit is nie 'n fondasie van rots en op die einde van die dag as die waters kom waar ons onsself nou ook bevind, dan besef ons dat hierdie goed bring nie vir my standvastigheid nie. En ek kom agter dat 'n klomp van my bakstene in my huis begin afval, daar kom krake, en daarom het ons nodig om werklik waar ons ware hoop in God te plaas. En dit is wat ware hoop bring vir my en jou. Eerstens, dit bring nuwe krag. In Jesaja 40:31, ons het dit laasweek ook gelees, maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos die arende, hulle hardloop en word nie moeg nie, hulle wandel en word nie mat nie. Hierdie vir my en jou is so belangrik, dat die hoop wat in God gevestig is, vir my hierdie krag bring. Dat ek kan aanhou en deurdruk, Tweedens, dit bring vir my blywende vreugde, in 1 Tessalonisense 4:13, maar broers, ek wil nie hê dat julle onkundig moet wees met die betrekking tot die ontslapenis nie, sodat julle nie treur soos ander wat geen hoop het nie. En ons verstaan, in hierdie tyd wat ons in lockdown is daar 'n klomp goeders wat in my en jou emosioneel ook plaasvind, Goed wat ek en jy by moes kom om te erken, dalk wat ons nooit wou nie. Die realiteit dalk wat nou intree. En hier kom dit om te sê dat, hoor hierso, maar ons is nie mense wat hierdie goed aanpak sonder hoop nie. Al is daar 'n klomp negatiewe, al is daar 'n klomp stresfaktore ensovoorts, kan ons dit nie aanpak sonder hoop nie. Ons weet dat daar in my en jou hierdie duidelike beeld van Christus moet weerspieël word, en ons het nodig om te verstaan dat dit openbaar en dit bring daardie blywende vreugde. Derdens, dit bewerk volharding. Romeine 8:24 en 25 sê die volgende, want ons is gered in hoop, maar die hoop wat gesien word is geen hoop nie. Want wat iemand sien, waarop hoop hy dit nog. Maar as ons hoop wat ons nie sien nie, dan wag ons daarop met volharding. En hier is die ding, in hierdie tyd het ons nodig om regtig onsself te posisioneer om te sê dat daar is 'n uitkoms. Want God sê vir ons, God se belofte staan vas dat hy die uitkoms sal bring. The afflictions of the holy are plenty, but there's always a breakthrough. God always brings a way through. En dit is wat my en jou laat volhard. Die vierde punt is, dit inspireer ons tot rein lewe. 1 Johannes 3:3 sê, en elkeen wat hierdie hoop op hom het, reinig homself soos hy rein is. En dit bring hy plek van, weet jy wat, ek verstaan nou dat reinheid is iets wat ek van God kry. Reinheid is nie iets wat ek verkry nie, maar wat ek deur God se teenwoordigheid in my lewe begin vestig. En dis wat hy hier vir ons sê. Hoop inspireer ons, vir my en jou,
om te lewe volgens wie God ons gemaak het, dat ons rein kan lewe. 5de punt is, dit neem twyfel weg. Psalm 42 vers 6 sê, wat buig jou neer, o my siel, en is onrustig in my, hoop op God, want ek sal hom nog loof, die verlossing van sy aangesig. Dit moet my en jou so inspireer, dat weet jy wat, dit neem twyfel weg. Wat gaan gebeur aan die einde van hierdie? Moenie eers in my en jou opkom nie. Dit is 'n realistiese vraag, maar hierdie ding is dat my realiteit is God. En ek besluit eerder om op daardie realiteit te fokus, as op 'n realiteit van onstandvastigheid. En dan laastens, ons hoop is soos 'n stabiele anker. Dit anker my, Hebreërs 6 vers 17 tot 19 sê, daarom het God, omdat hy nog kragtiger aan die erfgename van die belofte, die onveranderlikheid van sy raad wou toon, dit met 'n eed gewaarborg. Sodat ons deur 2 onveranderlike dinge, waarin dit onmoontlik is dat God sou lieg, kragtig bemoediging kan hê. Ons wat ontvlug het, om vas te hou aan die hoop wat voorlê, en ons sê dit as anker van die siel, wat veilig en vas is, en ingaan tot die binnekant, die voorhangsel. Hier is die ding. God wil hê, en hy nooi ons in hierdie spasie in, dat ons konstant by hom is. Dat ek en jy werklik waar, dit wat vir my en jou as anker moet wees, sy krag, sy hoop, sy lewe, alles wat te doen het met God, maak ons vas, om te weet, ek kan staan. Benedictus van Nursia se lewensreël was, die belangrikste van alles is dit, moet nooit hoop verloor nie. Hoop is om die melodie oor die toekoms te hoor, en geloof is om nou reeds op die maat daarvan te dans. Hierdie is vir my so mooi, hoop is die melodie oor die toekoms, en geloof is om nou reeds op die maat daarvan te dans. Ons is besig om in hierdie musiek van God onsself te vind. Laat ons daarom styf vashou aan die hoop wat ons bely, soos die Hebreërs skrywer skryf, ons het alle rede daarvoor, want God is getrou, hy sal doen wat hy beloof het. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons vanoggend net weer eens hierdie 2 gedeeltes van hoop moet verstaan. Die valse gedeelte, dit wat op sand geen fondament het nie, waar die waters kom en dit breek dit spoel dit weg. Maar dan is daar 'n fondasie wat rots is. Here, dat ons hoop daarop kan bou, en dis U. Here, en dat ons nooit hoop sal verloor nie, maar dat ons op hierdie stadium, hierdie melodie reeds wat geloof in ons wakker maak, op kan dans. Om te weet, God sal by sy woord hou. Here, ons loof en ons prys U in hierdie oggend vir U goedheid. Dat ons vanoggend kan getuig, God is goed. Ons eer U. In Jesus naam, amen. Onthou om ons op die platforms dop te hou, Maandag tot Vrydag natuurlik, 9:00 die oggend, op Facebook Live, ons gesels weer hierdie week verder. Sien julle.